Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is uit Markus 9 uit vanoggend, daarvan af vers 21. En dit is die gedeelte wat jy sal onthou waar die disippels nie hierdie jong seun kon bevry het nie en waar Jesus in vers 21 vir die pa vra, hoe lank is dit al dat dit hom oorkom? En die pa sê, van sy kinds dae af. En dikwels het homself in die vuur en in die water gegooi om hom dood te maak. Maar as u iets kan doen, ontferm u oor ons en help ons. En Jesus sê vir hom, wat dit betref, as jy kan glo, alle dinge is moontlik vir die een wat glo. Net baie interessant dat mense baie keer dink dat 'n kind van kleins af nie gebind kan wees nie. En hier sien ons baie spesifiek hoe die vyand wat die mense moordenaar is, hierdie kind probeer doodmaak het. Hierdie is alles dinge wat Jesus hiervan praat. Hierdie woorde wat hy sê, as jy kan glo, is alle dinge moontlik. Dit is nie so maklik soos wat dit net hier staan nie. Want ons leer lesse in geloof wat nie maklik is nie. Dit is asof ons in 'n opleiding van geloof is, om die krag van geloof te leer ken. En dit kom met baie lesse, baie geloofstree en baie maratonne. Die dissipline in hierdie les en die geduld in geloof om moed te kan hou. En soms loop ons baie paaie voor ons werklik die resultaat van geloof se oorwinning kan sien. Die dissipline gedeelte kom eers nadat jy gebid het en wanneer die antwoord nog nie gekom het nie. Wat dan? Hou aan om die woord te glo. Kyk na die woord vir antwoorde en nie na dit wat nie in die woord staan nie. En soos jy sterk begin staan, sal jou krag en jou ervarings met die tyd sterker jou maak. Vir al die kere wanneer jy sien dinge gebeur lynreg eintlik teen wat God se woord vir jou sê. God se woord sal altyd vir jou die onmoontlike gee. En dit is waar die moeilikheid inkom om dan te kan bly glo. Jy sien goed met die blote oog en jy kan nie verstaan waar die antwoord vandaan gaan kom nie. Hoe gaan dit ooit moontlik wees dat hierdie genesing gaan kom? En dit is presies wat Jesus hier vir ons wou gewys het. Die genesing het nie van sy disippels afgekom nie. Die genesing het daarvan afgekom toe hierdie pa wat vir sy kind ingetree het om hom na Jesus toe te bring, toe hy gesê het, as jy glo wat dit aanbetref, dan is alle dinge moontlik vir die een wat glo. En daar is die les ook vir ons vanoggend. Daar die laat antwoord ons gebede in soveel antwoorde, dat ons die antwoord sal kry in die belofte wat wel in vervulling gaan. Ons word letterlik voorberei om dit te ontvang waarvoor ons vra. Psalm 105 sê, vers 17, hy het 'n man voor hulle uitgestuur, en dit is Josef wat gepraat word van, wat as slaaf verkoop is. Hulle het sy voete in boeie geknel, en hy het in eisters gekom, maar toe die tyd dat sy woord uitgekom het, het die woord van die Here hom beproef verklaar. Josef het nie verstaan of geweet waarvoor hy voorberei was nie. Maar in sy kinderdae het God al in sy hart gespreek hoe hy verhoog sou word, en dit was in twee drome wat hy gehad het. Hy het, waar hy ook al was, sy drome onthou. Maak nie saak in wat 'n nagmerrie hy self in sy lewe was nie. Tye waar sy siel baie getoets was en waar hy geestelik begin groei en ontwikkel het. En toe hy uiteindelik uit die tronk uit vrygelaat was, was hy gereed om Egipte te red van hongersnood en het die tyd nader gekom waar sy droom in vervulling sou gaan en sy broers voor hom sou buig. Tye waar jy moet wag op die Here se hand om wat hy gesê het in beweging te bring. Maar in hierdie tye leer jy dissipline en respek vir God, soos wat jou geloof groei en die kennis van God, wat andersins nie aan jou bekend sou gewees het nie. En as ons vanoggend dink aan die bloed van Jesus wat hy vir ons gestort het, dan hoor ons Jesus se woorde wat dit betref. As jy glo, is alle dinge vir jou moontlik. Glo jy dat die bloed van Jesus jou beskerming is, oor jou is? Glo jy ook dat die bloed van Jesus alle sonde wegwas? Glo jy ook as jy sê, Here, vergewe my, dat jy vergewe sal wees, asof jy nog nooit eers daardie sonde gedoen het nie? Glo jy ook dat daar in Jesus se genade die krag is om mense te kan vergewe wat jy nooit gedink het jy sal kan vergewe nie? En dit sluit ook jouself in. En vir die een wat glo, sal dit moontlik wees. Glo jy dat deur die wonde van Jesus daar vir jou genesing gekom het? Maak nie saak watter wond daar is nie. Jesus se wonde is vir jou die bewys vanoggend hier wat jy sien dat daar vir jou genesing is. Amen.